fokus op die woord. Ek is Raymond Lombard en soos altyd, hier sit ons met die Bybel voor ons en ons het net een begeerte en dit is om te hoor wat die Here vir ons uit sy woord uit wil sê. Bose, onrein geeste, demone. Hierdie onderwerp is 'n groot werklikheid in die skrif. Of u en ek dit nou wil erken of nie, of ons daaroor wil praat of nie, die Bybel praat daarvan. Die Here Jesus het veel daaroor te sê en hy persoonlik het baie daarmee te doen gehad in die dae wat hy op die aarde was. So die onmiddellike vraag wat by 'n mens opkom wanneer jy praat van hierdie geeste is: wie is hulle? Waar is hulle? Waar kom hulle vandaan? Wat doen hulle? Nou dit het ek alles aangespreek in die boek Die Geesteswêreld wat nou beskikbaar is en ook wil ek dan nou vandag 'n bietjie tyd met jou spandeer. Bose geeste, ook genoem demone, is geeste, Matteus 8 vers 16. Daar word na hulle verwys in Markus 9 vers 25 as onrein geeste. Hulle staan onder die gesag van Satan, Lukas 11 vers 15 tot 19, want hulle is deel van die koninkryk van duisternis, en in die finale is hulle aan God onderworpe, Matteus 8 vers 29, behalwe dat hulle siektes veroorsaak, Matteus 9 en Markus 9, opponeer hulle die werk van die Here deur valse korrupte leerstellings, 1 Timoteus 4 vers 1 tot 3, en selfs onder gelowiges met valse wysheid, Jakobus 3 vers 13 tot 16. Demone is verkeerdelik vertaal in die Bybel as duiwels. Daar is net een duiwel, Satan, maar daar is baie demone. Dit is onrein geeste, bose geeste. Luister net hierna, in Matteus 8 vers 28 tot 32. En toe hy aan die oorkant kom, in die land van die Gergeseners, het twee duivelbesetenes hom ontmoet, wat uit die grafte uitgekom het en baie kwaai was, sodat niemand met daardie pad kon verbygaan nie. En met een skreeu hulle en sê: "Wat het ons met u te doen, Jesus, Seun van God? Het u hier gekom om ons voor die tyd te pynig?" En ver van hulle af het 'n groot trop varke gewei. En die duiwels, of die korrekte vertaling demone, het hom gesmeek en gesê, hierdie bose onrein geeste: "As u ons uitdryf, laat ons toe om in die trop varke te vaar." En hy sê vir hulle: "Gaan." Toe gaan hulle uit en vaar in die trop varke in. En daar storm die hele trop varke van die kraans af die see in en hulle kom in die water om. Wat is demone? In die Nuwe Testament verwys die woord demone, Matteus 8 vers 31, na bose geeste. Demone is onliggaamlike geeste, terwyl die duiwel, wat 'n gevalle engel is, gerub was, en gevalle engele hul eie liggaam het en nie liggaamlik in iemand anders se liggaam kan inwoon nie. Want 'n engel, in die besonder nou die gevalle engele wat ook bose geeste is, maar steeds gevalle engele bly, hulle het hulle eie liggame, maar demone is onliggaamlike geeste. Juis omrede demone onliggaamlike geeste is, begeer hulle om in 'n liggaam te woon, het sy mens of dier, sodat hulle deur daardie liggaam kan manifesteer. Hulle is dus onrein geeste met net een doel, om te korrup, te vernietig, skade liggaamlik en geestelik te berokken. Die feit dat demone geeste is en nie eie permanente sigbare vleeslike liggame besit nie, beteken nie dat hulle nie persone is nie. Hulle is elkeen individuele persone met 'n eie persoonlikheid. Hierdie bose geeste openbaar 'n eie intellek, emosie en wil. Daarom is hulle persoonlikhede, maar in die geval absoluut bose persoonlikhede. Hulle beskik oor 'n eie intellek. Luister hierna, in Markus 1 vers 24, vra hulle vir Jesus: "Wat het ons met u te doen, Jesus Nasareener? Het u gekom om ons te verdelg? Ek ken u wie u is, die Heilige van God." Ook in Lukas 4 en in Handelinge 19. Hulle beskik oor 'n eie intellek.
Hulle beskik ook oor 'n eie emosie. Ons lees in Matteus 8 vers 29 en met eens skreeu hulle en sê: "Het U gekom om ons voor die tyd te pynig?" Hulle het dus 'n eie emosie. Hulle beskik oor 'n eie wil. En wanneer die onrein gees uit die mens uitgegaan het, gaan hy deur waterlose plekke en soek rus en vind dit nie. Dan sê hy: "Ek sal te gaan na my huis waar ek uitgegaan het," bedoelende nou die menslike liggaam waar hy gewoon het. Dis in Matteus 12 vers 43. So om 'n persoonlikheid te hê, moet jy beskik oor 'n intellek, emosie en 'n wil. En dit is presies waaroor hulle beskik. So as gevolg van hulle sondeval en verwydering van God, is hulle natuur en persoonlikhede egter besmet met alles wat boos en sleg en onrein en onedel is. Hulle is totaal vervulle, korrupte, sondige skepsele wesens. Hulle word dan ook so beskrywe, dat hulle is onrein geeste. Markus 1 vers 23. Hulle is onrein geeste, omdat hulle morele, onreine wesens is. Hulle is immoreel in hulle optredes. Hulle is bose geeste. Lukas 7 vers 21. Omdat hulle in hulle wese en motiewe boos en sondig is. Hulle is verleidende geeste. 1 Timoteus 4 vers 1. Omdat hulle in hul aard en wese vals is, verlei en weg van die waarheid van God beweeg het. Hulle is leungeeste. 1 Konings 22 vers 22 en 23. Omdat hulle leenaars is en Satan hulle koning, die vader van die leuns is, soos Jesus dit gestel het in Johannes 8 vers 44. Hulle is waarsêende geeste. Handelinge 16 vers 16 tot 18, Levitikus 20 vers 6 en Deuteronomium 18. Omdat hulle in die okkultiese wêreld opereer. Wat die oorsprong van demone betref, daar moet net iets daaroor ook gesê word. Daar is nie eensstemmigheid onder skrifgeleerdes nie. So ek wil dit aan u baie duidelik stel, wanneer u met skrifgeleerdes, mense wat werklik die Bybel ken en wat hulle uitgee dat hulle die Bybel bestudeer en die skrif uitlê, hulle sal een van drie standpunte moet inneem. Sommige skrifkenners wil sien dat demone hulle oorsprong het toe sonde in die engele wêreld gekom het en dat bose geeste gevalle engele is. Die ander verklaring op die vraag waar demone vandaan kom, word verduidelik as dat hulle oorsprong het van die pre-adamiese wêreld. Dit is nou tussen Genesis 1 vers 1 en Genesis 1 vers 2 en 2 Petrus 3 vers 5 en 6. Die derde verduideliking is dat demone hulle oorsprong het vanuit die dae van die sondvloed van Noag. Die standpunt wat gehuldig word, is dat toe die seuns van God by die dogters van die mense ingegaan en die vir hulle kinders gebaar het, Genesis 6, ne? Die reëse, die Nephilim, gebore is, en dat tydens die sondvloed hulle allemaal omgekom het, hierdie reëse, en hierdie Nephilim, wat half engel, half mens is, dat dit die geeste is van die Nephilim. Die vraag is, wat het van hierdie Nephilim geword wat gesterwe het? Bedoelende nou, dat toe die dae van die sondvloed oor die aarde gekom het, het die half engel, half menswese, het die reëse wat gebore word as gevolg van die feit dat die seuns van God, dat is die engele, die gevalle engele van hulle, met die mensekinders, die dogters van die mense, seksuele omgang gehad het en haar reëse gebore is. Wat het geword van hulle, al die Nephilim wat gesterf het toe die sondvloed oor die aarde gekom het? Nou, die derde standpunt is, hulle is onliggaamlike as gevolg van die vloed, bose geeste van die Nephilim. Nadat hulle fisiese liggame vernietig is in die sonvloed, het hulle die geeste geword wat nou genoem word demone. Hierdie wesens lees ons nie van in die Bybel dat hulle na die doderyk of Abyssos of na Tartarus gegaan het nie. Wat ons wel weet is dat die engele, die gevalle engele wat hierdie spesifieke seksuele sondes bedryf het, dat hulle is in Tartarus gebind. Dit weet ons. Maar die vraag is, daardie reuse wat gebore is, die Nephilim, wat het geword van die geeste van die Nephilim in die sonvloed? Is dit moontlik dat die demone van daar die oorsprong het? Wanneer 'n mens hierdie verskillende verduidelikings naderby besigtig, het ons eintlik hier te doen met drie kategorieë. Sonde in die engele wêreld. Dat die engele wat saam met Lucifer in sonde geval het, Judas 1 vers 6 en 2 Petrus 2 vers 4. Dat die wat nie in Tartarus gewerp is nie,
is dan nou die bose geeste of demone wat in die lig is. Dis die een standpunt wat geldig word. Die tweede standpunt is sonde in die toenmalige wêreld. Dit is wat ons lees in 2 Petrus 3 vers 5 tot 6, waar Petrus verwys na die tydperk as die toenmalige wêreld. Dit wys nie op Noag se vloed nie, maar wel na die een in die onberekenbare periode tussen Genesis 1 vers 1 en Genesis 1 vers 2, waar ons lees dat in die begin het God die hemel en die aarde geskaap in vers 2 en die aarde was woes en leeg. Die vraag word dan nou gevra, wat het gebeur? God het 'n volmaakte hemel en aarde geskape in Genesis 1 vers 1. Waarom is die aarde woes en leeg in Genesis 1 vers 2? Terwyl die gees bedroef was toe hy oor die aarde gesweef het, oor die aarde beweeg het. God het 'n volmaakte skepping geskape. Iets het gebeur wat het woes gelaat het. Lucifer in rebellie teen God het dan die nasies op die toenmalige pre-Adamiese aarde in rebellie teen God gelei. Esegiel 28 vers 12 tot 19 word gewoonlik gebruik deur mense wat daardie argument gebruik. En dan die derde argument is sonde in die dae van Noag. God het besluit om uit die chaos weer iets voort te bring. Die skepingsdae soos vervat dus in Genesis 1 is dan niks anders as herskepingsdae nie. 'N tydperk van 7 gewone dae, elkeen 'n solardag. 24 uur, aand en môre, 12 ure nag, 12 ure dag. In daardie tydperk het God dus die aarde wat ons dit nou ken, daar gestel. Die seuns van God, die engele, het dan by die dogters van die mense ingegaan, deed vir hulle kinders gebaar, dit het nou gebeur in die dae van Noag, dis die dat daar toe reëse op die aarde gebore was, genoem reëse of dan ook die Nephilim, Genesis 6 vers 1 tot 4, en dat die Nephilim het allemaal gesterwe in die sondvloed, wat God op die aarde gebring het in die dae van Noag, as jy verder lees in Genesis 6, en dat die demone of die bose geeste wat tans in die lug is, is dan die geeste, die onlichamelike geeste van die afgestorwe Nephilim. In nadere beskouing van 2 Petrus 3 kan ek verseker vandag wel sê, toon onteenseglik aan ons, dat drie tydperke of eras van die aardse geskiedenis ter sprake is. In 2 Petrus 3 vers 5 en 6, dat daar was die toenmalige aarde, toenmalige wêreld, die wêreld wat toe was, dit is voor die huidige skeppingsera. Dis die standpunt wat baie duidelik ook deur Petrus gehuldig word. En miskien sal dit net goed wees as ek dit sommer vir jou nou lees daar in 2 Petrus hoofstuk 3 vers 5 en 6. Want moetswillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemele was en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het deur die woord van God, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom en vergaan is. Bedoelende voor hierdie skepping, dan praat hy maar die teenswoordige, 2 Petrus 3 vers 7, maar die teenswoordige hemel en aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê. En dan praat hy in vers 10, maar die dag van die Here sal kom, waarin die hemel met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en werke sal verbrand, want ons verwag, volgens vers 13, sy belofte, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. So ons het nou hierdie drie tydperk of eras, die toenmalige wêreld of aarde, die teenswoordige wêreld aarde soos dit nou het, en dan die wêreld wat moet kom, die nuwe hemel en nuwe aarde. Nou watter standpunt ook al gehuldig word, die feit is dat demone is 'n werklikheid en die gelowige se mens se stryd is teen hulle as deel van sy geestelike stryd. Ons kan die bose geeste se teenwoordigheid in die lig in die wêreld nie ignoreer nie, dat dit nie bestaan nie, dis 'n werklikheid. Die woord van God stel het in geen onduidelike taal, dat ons worstelstryd, dit is ons geestelike stryd, is teen die bose geeste in die lig. So hier staan dit, in Efesiërs 6 vers 11 en 12. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duivel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. So wat die aard van demone betref, ons het reeds gesien, hulle beskik oor 'n eie wil, 'n eie emosie en 'n eie intellek. Ons het reeds gesien, moreel is hulle onrein, want hulle word genoem onrein, bose, verleidende geeste, leuen en waarsende geeste. Wat nie gesê is nie, is die feit dat die werklikheid van die praktyk bewys dat demone 'n baie sterk neiging het tot seksuele sondes.
deur maar net die optredes van baie mense, wat van bose geeste demone bevry is, te bestudeer, kan jy sien, daar was 'n geweldige seksuele, in baie gevalle, baie gevalle, seksuele losbandigheid, en seksuele immoraliteit, seksueel immorele sondes. Sondes van homoseksualiteit, lesbienisme, pornografie, bestialiteit, dat is gemeenskap met diere, kom gereeld voor, wanneer demone uitgedryf word. Nou sê ek nie almal wat homoseksualiteit en lesbienisme bedryf, is deur duiwels besete nie. Wat ek sê is, in baie gevalle, het ons wel daarmee te doen, wanneer ons met hierdie mense deel. Dit sê vir ons iets van die verre verlede, toe hierdie wesens gesondig het. Want daar is 'n besliste teken van seksuele bevrediging en gratifikasie. Want, in Markus 5 vers 1 tot 15, die man van Gadara, die besetene van Gadara, van die land van die Gergeseners, dat hy het naak rondgeloop, gedrywe deur allerhande begeertes, sondige vleeslike drange, sondige gedagtes. Dit toon ook aan ons iets van die aard en die natuur van demone. Sigbaar in ons wêreld sien ons hoe hierdie losbandige seksuele lewenstyl huwelike vernietig en promiskuïteit bevorder. Demone, bose geeste, teer op losse seksuele sedes. En mense wat aan satanisme betrokke is en jou kulte betrokke is, hulle teer op seksuele sondes. En dit sê vir ons iets van die aard en die karakter van demone. Dit blyk duidelik te wees dat bose geeste beheer wil neem van die liggaam van die mens by wie dit inwoon. Die effek is soms duidelik sigbaar deur abnormale gedragspatrone in die liggaam, fisies en verstandelik. Selfs die geestesgesondheid van die persoon gaan ten gronde. Baie maal word selfs persoonlikheidsveranderings teweeggebring, omdat hulle die persoon se persoonlikheid in besit wil neem en gebruik vir hulle eie sondige begeertes en soms selfs die stem van die persoon. Ek het persoonlik te doen gehad waar soms die stemtoon van die persoon totaal verander. Ek bedoel in die teenwoordigheid van 'n groep mense waar ek met mense deel of met 'n spesifiek met 'n vrou deel waar sy met 'n man stem, fisies 'n man stem met my praat. Vrou het nie 'n man stem nie, vrou het 'n vroue stem. En selfs hierdie manifestasie waar hulle op die grond seil soos 'n slang, waar hulle in die lug op geruk word en in die hoek van 'n vertrek is, verskriklike dinge wat gebeur, en al hierdie dinge is baie duidelike aanduidings van die persoonlike teenwoordigheid van bose geeste in so 'n persoon se lewe. Omdat demoniese geeste onsigbaar is, kan hulle rondbeweeg nie net in die lug nie, want ons lees in Efesiërs 2 vers 2 en Efesiërs 6 vers 12, van die bose geeste in die lug, hulle is in die lug, maar ook in mense se huise. In 1 Samuel 18 vers 10 en 11, dat die Bybel sê dat toe Dawid op die siter gespeel het en op die harp, het Saul 'n bose gees in die huis oor hom vaardig geword. So hulle kom ook in huise in en in plekke. Matteus 12 vers 43 tot 45, hulle gaan ook in verskillende plekke en ook in menslike liggame. Matteus 8, Markus 1, Markus 7, of selfs ook in diere. Want in Matteus 8 lees ons dat die demone pleit by Jesus, as u ons uitdryf, laat ons toe om in die varke in te gaan. So, as hulle nie in 'n menslike liggaam kan woon om te manifesteer nie, sal hulle eerder in 'n dier wil ingaan. Hulle het toe in die varke ingevaar, in al die varke oor die krans, die afgrond af, in die see, en hulle toe allemaal vergaan. Al daardie varke. Hulle is bekend met mense se verlede, hierdie bose geeste. Daarom kan hulle deur fonteinvertellers, mediums, met mense kommunikeer. Baie mense word dan ook bedrieg deur hierdie verleidende leengeeste, omdat hulle kennis openbaar van dinge, plekke, persone en gebeurtenisse. En daarom moet enige vorm van kommunikasie met hierdie onrein geeste, ten strengste in die Bybel, word dit verbied. Die woord van God verbied dit uitdruklik in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, want hulle is bedrieglike, sondige, vuil geeste, wat God en die waarheid teenstaan. So kommunikasie word verbied, is 'n gruwel voor God. Selfs in Jesaja 8 vers 19 lees ons, soos die Here self sê, en as hulle vir julle sê, raadpleeg die geeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê, wat piep en mompel, moet 'n volk nie sy God raadpleeg nie? Moet vir die lewendes die dooies gevra word? Die skrifte toon aan ons, dat agter alle heidense aanbidding, daar 'n gees aan het werk is, die gees van demone. Dit staan toch so in 1 Korintiërs 10 vers 21, maar ook vers 20. Nee, maar dat die heidene wat het offer aan duivels, of dan demone offer, en nie aan God nie. Ek wil nie hê dat julle met die duivels, demone, gemeenskap moet hou nie,
Julle kan nie die beker van die Here drink en ook die beker van duivels demone nie. Julle kan nie deel hê aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van duivels of demone nie. Daar is geen rede waarom ons moet wend as kinders van God of mense, al is jy nie eens 'n kind van die Here, tot spiritisme, om deur middel van mediums uit te vind wat die staat van die dode is of die toekoms behels, mense van jou familie wat afgesterf het of wat die toekoms vir jou inhou nie. Ons het die volle openbaring van God se woord, rakende die lewe na die dood, sowel as die toekoms. Ek kan maar net maar my hoofstuk gaan kyk wat geskryf is in my boek Die Geesteswêreld oor die doodryk versus die paradys en die hemel, die ontsluiting van die toekoms of die CD kry. Daar is geweldige veelvuldige aktiwiteite van demone. Daar is verstommend baie inligting daaroor in die Bybel, die woord van God te sê met betrekking tot hulle duister werksamhede. Ons lees in Matteus 4 en 9 en 12. Hulle kan in mense woon. Hulle kan siektes, doofheid, stomheid, blindheid veroorsaak. Ons lees in Matteus 17 en Markus 5, 9 en Johannes 8. Hulle kan mense stuiptrekkings laat kry en hulle aanhits om selfmoord en ook moord te pleeg. Hulle kan, volgens Efesiërs 2 en 1 Johannes 2 en Lukas 4, kan hulle vleeslike, sondige, onrein begeertes in mense opwek en hulle kan die oorsprong daarvan wees. Hulle kan ook volgens 1 Timoteus 4, 1 Johannes 4, 1 Konings 22 en Johannes 8, kan hulle bedrieg, leuns vertel, valse profesieë en valse leringe verkondig. Volgens Handelinge 10 en 1 Samuel 16, 18, Levitikus 20 en Deuteronomium 18 kan hulle verdruk, hulle is jaloers, hulle is besig met wou hulle op en besig hulle met waarsêery, mislei mense rakende kommunikasie met die dode. Volgens Openbaring 9 vers 20 en 21 verlei en hits hulle mense aan om verdowingsmiddels en dwelms te gebruik. Die woordjie daar towerye, die oorspronklike Griekse woord daar is pharmakeia, pharmatikos, pharmacy, apteek, van daardie woord dan pharmacy, dis dwelms, die gebruik van dwelms. Hulle beskik ook, as ons gekyk na Markus 5 en Levitikus 17 en Deuteronomium 32, oor bonatuurlike krag en verlei na vals aanbidding. Hulle veg in die geesteswêreld teen gelowiges, Efesiërs hoofstuk 6, so die aktiwiteite van demone is versprei oor 'n groot area, waar hulle aktief teen die gelowiges werk, om skade te doen en God se raadsplanne in die wiele te probeer ry. Daarom is hulle besig onder die beheer van die owerhede en die magte, die gevalle engelmagte van Satan, om sy bevele en wense uit te voer. Wat hulle aktiwiteite in die okkulte betref, weet ons enige betrokkenheid in die area is op die vlak van kommunikasie met bose, onrein geeste, oftewel demone.